Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Nou ons praat oor die woorde van die topleierskap van die vroeë kerk. Petrus, Johannes en Jakobus natuurlik. Nou ons is op die einde van 1 en 2 Petrus en ek wil met jou lees 2 Petrus waar Petrus net waarskei en sê oor die dag gaan dwaalleraars kom. En daar gaan mense wees wat jou van stryd probeer afbring. En daar gaan mense wees wat sê Jesus kom nie terug nie en heilig leef is nie belangrik nie. Daar gaan mense kom wat Jesus se liefde wil verdraai en Jesus se beeld wil verdraai. Hy sê daar kom verskriklike goed nog ons pad langs. Nou 2000 jaar later kan ons net vir Petrus sê jy's doodreg. Vir 2000 jaar was daar aanvalle op geloof, like never before. Maar ons gaan vashou. Hoor wat skryf hy. 2 Petrus 3:17 en hy sê, geliefdes, julle weet dit nou vooruit. Wees dus op julle hoede, dat julle nie saamgesleep word deur die dwaling van hierdie slegte mense nie. Ek wil nie hê dat julle julle eie standvastigheid verloor nie. Sorg liewer dat julle steeds groei in die genade en kennis van ons Here en Verlosser, Jesus Christus. Hy sê die manier hoe ek en jy nie meegesleeg gaan word deur die moderne sienings en leerstellings nie, deur al die verdraaide teologie en opinies, en kom aan mense, daar is so baie goed, wat vir my en jou sê, om voluit vir Jesus te leef, is nie reg nie. Hy sê die manier hoe jy gaan staande kan bly, is net een ding, hy sê, groei, in julle kennis van die genade en die liefde van ons Here. So iets van groei en kennis van hom, bly in verhouding met hom. Groei en kennis vir my is, woon kerk by, luister na preke, lees jou Bybel, bid, som die lewe op, kyk met 'n bril na die lewe wat sê, ek soek God in alles, bly groei. In genade, weet net sy genade, niks kan jou skei van sy liefde nie. Geen sonde, geen fout wat jy maak, sy jou weghou nie. Petrus, as hy skryf van genade, onthou julle Petrus, hy het foute gemaak, nie. Hy het gesink, hy het goed verkeerd gesê, hy het hou sy oor afgekap, hy het al kaal weggehardloop, Petrus het foute, hy het Jesus verloot, maar hy groei in kennis en groei in genade. Wat van ek en jy sê, ons gaan staande bly, deurdat ons groei in 'n verhouding met Jesus. Groei in kennis, groei in liefde, groei in genade. Kom ons bid vandag daarvoor. Hemelse Vader, ons wil staande bly in hierdie moderne era van mens wees, waar tegnologie en alles ontplof en waar die mensdomse opinie en mensdomse woorde oral geskryf en gesien word en almal word offend deur iets en alles wat ons so heeltyd om ons aanval. Ek wil staande bly. En die manier hoe ek gaan staande bly is deur 'n intieme verhouding deur die genade en liefde van Jesus. En dis waarvoor ons bid, Here, laat ons groei in ons kennis van Jesus se liefde en sy genade. Dankie daarvoor. Dis tot ons beskikking. U steek dit nie weg nie. Dis nie moeilik nie. U gee dit vir ons. Dankie, Here. Ek wil groei in my kennis van u liefde en u genade. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre ons dienste, kyk het saam, SABC2, daar is ook dienste op Facebook en streaming, so geniet het saam met ons en groei saam met ons, in die kennis en die genade van Jesus. Goed gaan, sien jou weer.